Al die diere van die bos kruip weg onder 'n skaduboom. Dit is kurkdroog. Die damme is dol leeg. Daar is net 'n mamma eend wat vir haar 3 eendjies kom water soek. Maar dit is tevergeefs. Skielik is daar 'n harde dreun. Mamma eend dwaal vinnig onder die brug vir skuilings. Dit is die donderweer wat se dreun. Of is dit miskien dolfyn wat in die dam wil swem? Sjoe, maar dit reën darm nou katte en honde. Of dalk dolfyne. Sê mamma eend. Sy wil so graag haar kleintjies leer swem. Maar sy moet eers wag vir 'n dammetjie water. Hulle hoef darm nie lank te wag nie. Die 3 eendjies kom aangewaggel en swem te heerlik in die dammetjie. Die plante groei nou sommer welig langs die dammetjie. Die eende hoor 'n eienaardige geluid. Daarom het julle nou water. Wat maak daardie dolfyn in die dammetjie? Hy hoort in die branders. Dit is Donkie wat so lawaai. Daan trek vir Donkie tot by die dammetjie, maar Donkie wil net droom. Hy droom van 'n diamant vir sy donkie dame. Daan skree vir Donkie. Donkie, het jy nou gesien? Die eende moet eers wag vir die water voor hulle in die dammetjie kan klim. Jy moet ook eers geduldig wag voor jou drome kan waar word. Dolfyn slaan sy stert so in die dammetjie dat dit so toef maak en hy maak sy dolfyn geluid. Dit dammetjie de? Eers die dammetjie, dan die plante. Op en weer af met dieselfde paadjie, sê dolfyn. Daar is 1 dolfyn, daar is 3 baba eendjies in die dam. Tel tot by 3. 1, 2, 3. Kom ons sê nog een keer saam met dolfyn. Dammetjie de. Ons maak die dammetjie toe, gaan op met die plante en weer af. Dammetjie de. Dankie Donkie en dolfyn dat julle vir ons geleer het van die dammetjie de. Maats, ons is opgewonde en ons sê vir jou dankie dat jy kyk na die Opvoedkundige Kindervideo YouTube kanaal. Ons sien jou dadelik weer in ons volgende video. Totsiens, maats!